Hallo en welkom by Farm Space. So met petrolpryse en dieselpryse wat opgaan, is dit amper goedkoper om 'n donkiekar te kry. Maar Lekker Waan het dalk die antwoord vir jou. Ons praat bietjie met Rian, hy vat ons vandag deur die 1.6 TLG. Interessante nuus vir jou op pad. Rian, hoe gaan dit? Goed, dankie, self. Goed man, kan nie kla nie. So Rian, vertel my bietjie. Lekker Waan. Wat doen julle presies? Okay, so ons is in elektriese karretjies. Hoofsaaklik ons doen so dit begin met die driewiele, die klein driewiele wat julle almal mee bekend is. En van daar af het ons uitgebrei. Vierwiele, ons het elektriese kruiwaans deesdae. Ons doen nou ook die 1.6's soos hierdie. Dan het ons twee weergawe. Ons het die 1.6 wat die boer net op sy plaas kan gebruik en dan het ons nou ook die een wat jy wettiglik op die pad kan registreer. Hierdie EEC model wat hier langs my staan. Ja, ek sien die helm het nou daarso nou. Sê my gou, wat is die verskil? Hoe werk die een vir die boerdery en dan nou die een vir die pad? Okay, die een van die pad, uiteraard moet hy voldoen aan Suid-Afrikaanse standaarde. So wat ons gedoen het, ons het die homologasie gedoen deur NCRS, om seker te maak dat hy wel voldoen aan al die standaarde wat ons land vereis. So hulle het gekom, hulle het hom geïnspekteer en seker gemaak dat alles 100% reg is. En nadat hulle dit gedoen het, het hulle ons uitgereik 'n sertifikaat en daardie sertifikaat dui aan dat hierdie een dan geskik is om op Suid-Afrikaanse paaie gebruik te word. So wat gebeur is, met die sertifikaat nou het ons gegaan en ons gaan nou na die lisensiëringskantore toe waar ons dan nou daai sertifikaat vat en ons koppel dit aan 'n VIN of 'n serial nommer op elke fiets en dan kry ons sodoende 'n NaTIS dokument soos wat jy kry met enige voertuig. Hulle reik hulle vir jou NaTIS dokument uit by die lisensiekantore gekoppel aan 'n spesifieke serial nommer. En dan daai NaTIS dokument hou ons in ons besit en dan die oomblik as jy as die kliënt na ons toe kom en jy het een aangekoop, dan gebruik ons jou persoonlike dokumentasie, jou water en ligte, bewys van adres, jou ID en so aan en ons gaan handig dit in by die lisensiekantore en dan registreer hulle hom wettiglik op jou naam en dan reik hulle ook vir jou lisensie skyfie uit, soos jy kan sien hierso op die fiets is. Okay, so Rian, jy sê hierdie moet nou volgens die SA standaard wees vir die NaTIS en homologering en al daai. Ja. Wat is anderste op hierdie een as op die een wat meer op die plaas gebou is, gefokus is, as ek dit so kan stel? Die groot verskille kom maar basies in by jou hooflig. So hierdie een het 'n glas hooflig, waar die ander een het 'n LED tipe plastiek hooflig. En dan is sy indicators, soos die Engelsman sê, lyk ook 'n klein bietjie anders. Sy skokbrekers is definitief anders. Jy sal sien hierdie is meer geskik vir die pad. So en dan natuurlik moet hy ook dan nou die lisensieskyfie moet aangebring word. Spesifiek. En dan sal jy ook sien die nommerplaat. O, het hierdie enetjie actually 'n nommerplaat? Ja, so hy moet 'n nommerplaat ook op hê. So ek kan nog vir hom 'n lekker nommerplaat ook opsit om net bietjie seker te maak dat die, kan ek sê, die polisieman my gaan uitlos as hy nou hierdie ouetjie op die pad sien en nie weet wat gaan aan nie. Nee, dis 100%, dit's korrek. Ja. 100. Vat ons bietjie deur die specs. Hoe vinnig kan hy ry? Wat is jou afstand? Jy sê battery aangedrewe, so ek hoef nie diesel in te gooi nie. 100%. So battery aangedrewe, jy verkieslik, ons hou daarvan om vir mense te sê om hom oornag te laai. So alhoewel jy hom vir 8 ure kan laai, dan is hy vol. Sy ryafstand is so tussen 30 en 40 km en hy word aangedryf deur 'n 1 kW motor. So sy topspoed is hier in die orde van 45 50 km/h. So dis darm vinniger as loop in die Ja, donkiekar. nee, verseker. En ek meen veral in die klein dorpies waar hulle net van punt A na punt B vinnig moet beweeg. Ja, ja. Miskien van een plaas oor 'n teerpad na 'n ander plaas toe. Jy weet waar jy wel moeilikheid kan kry met ons regering, is hierdie dan geskik vir daai doeleindes. Ja. En met die bak nou op die agterkant, ek verneem jy kan lekker, jy weet, kratte hierso laai en dit gou-gou vinnig na die markie toe vat. Nou hierdie, ons verwys na hierdie een as die 1.6 vir die rede die 1.6 dui die lengte van die bak aan. So hy is 1.6 meter lank en dan is hy so min of meer 1.2 meter breed. Jy kan tussen 350 en 400 kg op hom laai ook. Okay, so jy kan darm 'n redelike vraggie, kan ek sê, vinnig Dit is korrek, oorskuif of dorp toe gaan of Verseker, ja. tools agterop sit as jy gou vinnig iets moet fix in die 100%. veld of so 100%. voort. So ja, nee, die ideale toerusting vir 'n boer op sy plaas wat hy nou ook kan wettiglik op die pad ry. En ek verneem aan die versak dan ook jou Global Gap op jou plaas. Jy weet, jy kry jou Global Gap sertifikaat, jy kan miskien ietsie 'n groter vang, 'n groter trekker kry as jy nou 'n sny op die ander kostes. Ja, waarskynlik, ja. 100, 100. Rian, laaste vraag aan die boere. As ek reeds 'n 1.6 het, kan ek hom homologeer of moet ek nou loop nuwe ene kry? Ongelukkig nie. Ons het steeds die normale 1.6 wat ons in ons voorraad hou. Daai een is net vir plaasgebruik. Met ander woorde, hy kom uit met 'n low range ook. Waar hierdie spesifieke model nie met 'n low range uitkom nie, want hy mag nie stadig eintlik ry op 'n normale teerpad nie. So die normale 1.6 word aangedryf deur 'n 1.2 kW motor. So hy's meer vir plaasgebruik. Jy weet, harde plaasgebruik. Harde werk. Ja, waar hierdie een meer geskik is vir jou paaie. 100. Rian, dankie baie. Dis 'n plesier, baie dankie. En dit was Rian hier by Lekker Waan. Hy het ons bietjie vinnig gevat deur die 1.6 wat hulle hierso het. Soos julle gehoor het, padwaardig, net die spesifieke model wat hierso agter ons is. So, as jy meer belangstel, linkie bo of hier onder, hier's 'n nommer, bel hulle, Rian spesifiek. En dit is Farm Space.